vir ons is ook in die teenwoordigheid van die kruis. Die bewus van wat het U gekos het om vir ons U kinders te maak. Here, as ons vanoggend ook na verwondering sit, dan wil ons ook aan U al die lof en eer en dank bring dat U die pad gestap het ter wille van ons. Amen. Broers en susters, julle almal wat aan die Here woord genade, barmhartigheid en vrede vir julle. Dit kom van God ons Vader en Christus Jesus ons Here. Dit word 'n werklikheid in ons lewens deur die kragtige werk van die Heilige Gees. Dis vanoggend die laaste Sondag voor Goeie Vrydag aanbreek en ons is in ons lydingsweek. En die tema vanoggend is op soek na die ware Jesus. En ons gaan saam lees uit Johannes hoofstuk 12 vanaf vers 20. Johannes 12 vanaf vers 20. Evangelis Matteus, Markus, Lukas, Johannes, hoofstuk 12. Nou, net so 'n bietjie eers agtergrond in hierdie tyd wat Jesus met die donkie daar in Jerusalem gekom het, volgende dag wat hy die tempel gereinig het, was daar eintlik nog net die Woensdag en die Donderdag ook. En in daardie Woensdag en Donderdag het Jesus eintlik 'n groot klomp leringe aan mense gegee en ek wil amper sê ingekram. Dit is so van die laaste kans wat hy gehad het om mense te vertel van wat hulle wag, van die profetiese rede, en dan daardie Donderdag aand. En dit is waar Johannes 13 begin. Dit in hoofstuk 13 en 14 en 15 het Jesus in 'n baie kort tyd, terwyl hy saam met sy disippels aan tafel sit, het vir hulle ook die heel laaste leringe gegee wat hy moontlik kan, dat hulle wanneer die volgende dag die dinge gebeur, dat hulle net sal weet hoe wat alles gebeur en waarom dit gebeur. Maar hier in hoofstuk 12 is dit nog die dag voor al hierdie gebeure, waar Jesus in Betanië was, waar hy gesalf is, en wat die Joodse leiers besluit het, dis nou tyd om Jesus dood te maak, en dan gee Johannes vir ons die intog van Jesus in Jerusalem, en dan praat Jesus met 'n skare mense daarna. So, terwyl die woord van die Here vir ons oop is, kom ons word net 'n oomblik stil en gee vir die Here kans om deur sy Gees ook vanoggend met ons te praat terwyl sy woord vir ons oop is. Here, U woord is die lig vir ons pad. U woord is daar om vir ons te help om koers te hou. U Gees is daar om ons te help om ons lewens in te rig volgens U woord, en U Gees is daar om ons lewens te skaaf en te vorm dat ons al meer en meer soos U begin lyk. Here, dit is nie altyd maklik nie, want ag Here, die sonde kry ons maar dikwels onder. Maar ek wil bid vanoggend ook dat U ons al verlos van die houvas van die bose op ons lewens, van die houvas van die sondes op ons lewens, dat U regtig waar vir ons nuut sal maak. Nuwe mense wat tot die eer van U naam lewe. Want ons bid in die naam van Jesus die Here. Amen. Johannes 12 vanaf vers 20, daar was ook 'n aantal Grieke onder die mense wat fees toegekom het. Dit is nou die Pasga fees, die Paasfees. Wat na die fees gekom het om te aanbid. Hulle het toe na Filippus, wat van Betsaida in Galilea afkomstig was, gegaan en hom gevra: "Meneer, ons wil Jesus graag ontmoet." Filippus het gegaan en dit vir Andreas vertel. Andreas en Filippus gaan toe en sê dit Jesus. Daarop sê Jesus vir hulle: "Die tyd is gekom dat die Seun van die mens verheerlik moet word. Dit verseker ek julle.
As 'n koringkorrel nie in die grond val en sterwe nie, bly hy net een. Maar as hy sterwe, bring hy 'n groot oes in. Wie se lewe bo my liefhet, verloor dit. En wie se lewe in hierdie wêreld nie bo my liefhet nie, sal dit vir ewig behou. As iemand my wil dien, moet hy my volg. En waar ek is, daar sal my dienaar ook wees. As iemand my dien, sal die Vader hom eer. Nou is ek diep ontstel. En wat moet ek sê? Moet ek sê, Vader, red my uit hierdie uur? Maar juist hiervoor het ek gekom, vir hierdie uur. Vader, verheerlik U naam. Toe daar 'n stem in die hemel gekom, ek het my naam verheerlik en ek sal dit weer verheerlik. Die mense wat daar gestaan en dit gehoor het, het gesê, daar was 'n donderslag. Ander het gesê, 'n engel het met hom gepraat. Toe sê Jesus, hierdie stem het nie om my ontwil gekom nie, maar om julle ontwil. Nou kom die oordeel oor hierdie wêreld. Nou sal die owerste van hierdie wêreld, die Satan, uitgegooi word. En as ek van die aarde af verhoog is, sal ek almal na my toe trek. Tot sover. Daar is 'n natuurlike wêreld en 'n bo-natuurlike wêreld. Die natuurlike wêreld is alles wat ons met ons sintuie kan waarneem en wat 'n mens wetenskaplik kan bestudeer. Dan is daar die bo-natuurlike wêreld, dit wat bokant ons waarneming van die natuur en alles rondom is. Alles wat ons nie kan sien nie, eintlik wat bokant ons begrip en verstaan is. Nou natuurlik is daar mense wat sê, ag julle wat, daar bestaan nie so iets soos die bo-natuurlike nie. Dis mense wat soms 'n bietjie hallusinasies het of wat dit toeskryf aan een of ander droom wat hulle gehad het. O, dit is eintlik baie kreatiewe verbeelding as jy dink daar is iets soos die bo-natuurlike, want daar's geen wetenskaplike bewyse dat daar iets soos die bo-natuurlike is nie. Vir ander mense is dit weer 'n wêreld van spooke, van ghostbusters en van voorvadergeeste. Ander mense sê, okay, daar moet seker een of ander kosmiese mag wees met allerlei kragte en invloede op ons as aardse wesens. Weet jy eintlik hoe wat en waar nie, maar ons voel dit aan, daar moet so iets wees. Vir ons as gelowiges is die bo-natuurlik die onsigbare ruimte waarin God die enig sy engele, maar ook die Satan en sy bose magte beweeg. Paulus bewoord iets hiervan in Romeine 8, byvoorbeeld as hy praat en sê, niks kan ons ooit van Christus sy liefde skei nie dood of lewe, of engele, of duivelse magte nie, ook nie bo-aardse magte nie. Hy sê, niks van hierdie goedertjies in die lig kan ons ooit van God sy liefde skei nie. Dan praat hy in Efesiërs 1:21 as hy sê, God het vir Christus uit die dood opgewek en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit, hoog bo elke mag en gesag, bo elke krag en heerskappy. Dit wat jy nie kan sien nie, wat jy nie van dalk weet nie, God het vir Jesus, hoe kan dit alles verhoog? Dan sê Kolossense 1:16, God het deur Jesus alles geskep wat in die hemel en op die aarde is, alles wat gesien kan word, die natuurlike, en alles wat nie gesien kan word nie, die bo-natuurlike. Dis die wêreld waarin ons lewe, die natuurlike en die bo-natuurlike wat ons nie eintlik kan waarneem en raak sien en kan voel nie. Nou die Grieke, hierdie looitjie wat Jesus kom soek het. Hulle was natuurlik heeltemal bekend met die bo-natuurlike. Hulle het waarskynlik van Jesus gehoor en daar by die tempel om daar by die aksie gesien en hulle veral gehoor van sy wonderwerke, hierdie bo-natuurlike wonderwerke en die kers op die koek was Lazarus wat in die doodheid opgewek is. Dit het regtig hulle aandag getrek. En nou wil hulle meer weet van hierdie Jesus. Wie is hy? Is hy maar net 'n gewone mens wat dalk een of ander kunstenaar is? Of is hy dalk iemand vanuit die bo-natuurlike ruimte? 'n bo-natuurlike goddelike wese in die vorm van die mens. En daarom wil hulle graag
hierdie Jesus sien. Hulle wil hierdie Jesus ontmoet. So die eerste ding wat ek vanoggend hierop wil wys is hierdie groot leemte in ons as mense. Reg van die begin af was daar hierdie besonderse band tussen God en mens. Toe God vir die mens geskep het, het hy saam met Adam en Eva eyeball to eyeball in die tuin van Eden geloop en gesels. Hulle was nie alleen bewus van God se teenwoordigheid nie, hulle kon hom sien en ervaar. Maar na die sondeval het hierdie in die tuin van Eden gedryf is, het hierdie persoonlike verhouding met hierdie gans ander identiteit wat die Bybel mensewoorde probeer omskryf as die almagtige God, wat van ewigheid af daar was, het hierdie verhouding verlore geraak. En die mens het gesukkel om weer met God te connect. Maar hierdie bewussyn van dat daar 'n God is, dat daar 'n bonatuurlike wese is, het nooit uit die mense DNA verdwyn nie. Want die mensdom het bly soek na 'n tasbare koneksie met die bonatuurlike, met die goddelike. En ons sien die eerste effek al daarvan in Genesis 11 vers 4, wanneer die mense 'n toren bou. En dan sê dat ons 'n toren bou wat tot aan die hemel raak. Dat is iets hier van daardie koneksie tussen ons en die bonatuurlike kan weer probeer herstel. Want as by die mense behoefte om met die onbekende bonatuurlike kontak te maak op 'n persoonlike vlak soos wat Adam en Eva dit gehad het. En dan praat ek nie van buitenste ruimtewese soos marsmannetjies en aliens nie. Ek praat van hierdie soeke, hierdie bewus van daar's iets meer as ons, daar's iets groter as ons as mense hier op aarde. Dit het waarin ons gebonde is, daar moet iets meer wees. En ons as mense sukkel nogal soms om hierdie diep gewortelde soek, hierdie diep gewortelde begeerte en verlange om dit te verwoord. Ongelowiges sal vir jou sê, man, daar is nie soiets soos hierdie soeke na die goddelike mag nie. Ons glo nie sulke goed nie. Totdat daar 'n krisis oor hulle lewe kom wat so groot is dat hulle nie kan hanteer nie. 'n Krisis wat lê tussen lewe en dood en dat hulle dan in daardie nood roep na die onbekende God wat hulle sê eintlik nie bestaan nie. Selfs ongelowiges het hierdie diep gewortelde soeke na hierdie onbekende God. En ons as gelowiges het ook baie keer hierdie versigtiging, hierdie behoefte om die onsigbare God van die Bybel te kan sien, om op 'n bonatuurlike manier te kan ontmoet, dat ons dieselfde soort van behoeftes soos hierdie Grieke in Johannes 12 wat sê, ons wil graag vir Jesus sien. Want ons is geskape met hierdie geestelike verlange. Ons siel roep uit na God in ons lewens, om ons lewens, ons mensbestaan vol te maak. Psalm 42 vers 2 en 3 verwoord so mooi as hy sê, soos 'n wildsbok smag na waterstrome, so smag ek na U, o God. Ek dors na God, na die lewende God. Hierdie behoefte om iets van God in my lewe te ervaar. Maar hierdie soeke, hierdie dors na God se teenwoordigheid, maak dat ons ook as gelowiges dit ons worstel met vrae wat in ons harte lewe oor hierdie onsigbare God se teenwoordigheid in ons lewens. Want baie keer voel dit vir jou dat jy sê, ek weet daar is 'n God, ek weet dat hy bestaan, ek weet net nie altyd wat om van hom te glo nie. Ek weet nie net altyd wat om van hom te verwag nie. Want so baie keer is ek teleurgesteld in God. Ek bid en dit lyk
weet nie of daar iets gebeur nie. Dan wonder mense, maar is dit dalk omdat my verwagtinge van God dalk onrealisties is? Of is dit dalk dat ek net nie op standaard is nie? Hoe moet 'n mens se verhouding met God wees? Met 'n God wat onsigbaar is, wat bo ons begrip en verstand is. Hoe beleef op mens in elk geval vir God en die Heilige Gees in mens se lewe? Dis baie keer hierdie goeders waarmee mens stoei, wat 'n mens oorwonder en wat jy soekend is na antwoorde, want jy wil graag vir Jesus sien, jy wil graag met hom 'n ontmoeting hê. 'n Franse wiskundige uit die 17de eeu, Blaise Pascal, wat 'n filosoof, wiskundige en 'n Christen denker was, het gesê, hy sê die mens is 'n grootheid en 'n ellende. Hy sê ons het intelligensie en kreatiwiteit, maar ook gebrokenheid en leegheid. En hy het diep geglo dat daar in elke mens se lewe 'n leemte is wat net God kan vul. Hy sê, in the heart of every man is a God-shaped vacuum that only God can fill through Jesus Christ. Hy sê, elke mens se lewe is hierdie vacuum, hierdie leemte wat net deur God in Jesus Christus gevul kan word. En ek dink hierdie Grieke wat op soek was na ontmoeting met Jesus, dis wat hulle ook beleef, dat daar moet iets meer wees. Daar moet iets meer wees as wat die Griekse en Romeinse afgode kan bied. Hulle soek 'n koneksie met die bonatuurlike, en nou wil hulle vir Jesus sien met die hoop dat hy hierdie leemte kan vul. Maar op die tweede plek wil ek julle wys op die mense pogings om hierdie leemte te vul. Hierdie leemte waarvan Pascal gepraat het. Van die vroegste tye af het mense probeer om hierdie leemte, hierdie vakuum te vul. Met hierdie nadenke oor hierdie soeke na die bonatuurlike. En dis waarom mense wêreldwyd, selfs in die mees afgesonderde stamme in die wêreld, altyd een of ander vorm van godsdiens of spiritualiteit ontwikkel het. En dit was reg van die begin af, so na hierdie preek in die tyd van Eden, dat mense in hulle soeke begin het om son en maan en sterre te aanbid, maar ook begin het om vir hulle afgodsbeeldjies te maak. En wanneer Jesaja skryf, en jy moet asseblief Jesaja 44 gaan lees, dan praat hy met die volk wat van God af weggedwaal het en jou werklik waar, nie die ander volke rondom hulle van 'n afgodsbeeldjies begin maak en wat hulle aanbid het en hy vra van hulle, hoe absurd is dit? Hy sê, die wat afgodsbeelde maak is niks werd nie. Hulle gunsteling gode bring vir hulle geen voordeel nie. Die wat hulle gode verdedig is blind en onnoosel. Wie is dan so dom om 'n afgodsbeeld te maak wat niks vir jou kan bring nie? Dan sê hy vers 15. Hy sê, wanneer hierdie mens nou 'n boom afgekap het, gebruik die mens die hout om vuur te maak. Maar hy gebruik van dieselfde hout om vir hom 'n god te maak waarvoor hy buig. By die een helfte maak hy vuur. Van die vuur wat nog oor is, gemaak hy dan vir hom 'n afgodsbeeld. Hy buig vir die beeld neer en bid dit. Hy bid tot die beeld en sê, jy is my God, jy moet my red. Hulle verstaan glad nie wat hulle besig is om te doen nie. Dit kom nie eens by hulle op om 'n oomblik na te dink en vir hulle self te sê nie, ek het dan met die een helfte vuur gemaak om brood te bak en vleis gaan te maak. Hoe kan ek nou die ander helfte gebruik om 'n afgod van te maak? Ek bid ons nou tot 'n stuk hout. Dis wat die Jesaja van die volk sê, hoe stupid kan jy wees? Dan sê Paulus, Romeine 1 vanaf vers 19 tot en hy sê mens moet wat beter weet, wat 'n mens met God kan weet, was immers binne die bereik van die mense, want God het dit binne hulle bereik gebring. Van die skepping van die wêreld af kan 'n mens uit die werke van God duidelik aflei, dat sy krag ewigdurend is, en dat hy waarlik God is, hoewel dit ding is, wat 'n mens nie met die oog kan sien nie.
En in die tyd toe Jesus op aarde was, het die Romeinse Ryk polytheïstiese godsdienststelsels gehad. Dit beteken, hulle het in 'n klomp gode geglo. Nou, hulle het meestal die gode van die Grieke oorgeneem en hulle net ander name gegee. Dit sal baie van hierdie name erken. Jupiter was nou die hoofgod, dit was nou Zeus se sewe knie. En dan het hulle al die ander gode gehad, en jy sal die name erken: Mars, Venus, Apollo, Mercurius, Neptunus, Pluto, ons planete wat daar hierdie afgode vernoem is. En dit is die gode wat hulle aanbid het. En dis nie net beperk tot hulle tyd nie. As jy nou vandag byvoorbeeld in Bangkok kom, dan sal jy op elke hoek van die straat, sal jy op 'n paar plekkie 'n klein tempeltjie sien met kos wat uitgesit is vir een van hulle gode. En in elke winkel wat jy kom, is daar aan die agterkant van die winkel ook 'n klein tempeltjie wat uitgesit is met kos. En elke dag sit hulle 'n nuwe kos by, want die gode die kos gee, die gode is die voeltjies wat dit geëet het en die rotte wat dit daar in die winkel geëet het. Maar elke dag sit hulle ons moet dit die kos wat ons vir hom gebring was om aanvaarbaar. En die Hindus het byvoorbeeld letterlik duisende afgode. Een by elke situasietjie. Hoe gaan ons hier hanteer? Ons maak 'n afgod hier. Wat gaan nou gebeur? Ons maak 'n afgod hierso. En hierdie hele vakuum, hierdie leemte probeer hulle vul met hierdie duisende afgode. Nou ek was hoe absurd kan dit wees. Ek bedoel soos hierdie as wat hierdie uitbeeldings maak. Maar ons is ook nie immuun daarteen nie. Want die wêreld probeer om hierdie leemte in jou siel, hierdie vakuum te vul met soort van tydelike troos. Die wêreld kom en bied vir ons ander afgode aan. Plesier. Man, weet jy, met die wêreld is al moeilik genoeg. Ja, plesier na en stop net dat jy gelukkig is. Dis die hoofdoel van jou bestaan. Rykdom, probeer vir jy soveel as moontlik dinge, vergader status, symbole en besittings waarop jy kan terugkyk en sê, kyk hoe goed het ek in die lewe gedoen. Prestasie, kyk wat ek alles in die lewe bereik het. En mense gaan so opdaring om dinge te versamel en ryk te word en prestasie te lewer, want dit word hulle identiteit. Maar dit is eintlik die afgode wat hulle najag en wat hulle probeer om hierdie leemte, die vakuum in hulle lewe daarmee te vul. En dan kom Salomo prediker en hy sê, hoofstuk 1 toe hy sê, ek het al hierdie dinge getoets. Ek het al alles en ek het baie beter gedoen wat as julle almal saam gedoen het. Hy sê, ek het alles wat in die wêreld gebeur bekyk. Alles kom tot niks. Dis 'n gejaag na wind. Niks. Want hierdie goeders bevredig regtig nie. Niks. Dan sê ons, ja, okay, goed, nee, ons is bewus hiervan, en ons loop nie helemaal daai paadjie van hierdie afgode en die wêreld het dan nie hierdie soort van hou vas op ons nie, maar ons as gelowiges skep baie keer vir onsself afgode in die vorm van valse spiritualiteit. En hierdie valse spiritualiteit kom te voorskyn wanneer ons begin dink dat God is daar vir ons in hierdie opsig dat hy eintlik in ons diens is. Dat ons begin dink en voel van God is verplig om te doen wat ons vra en vereis, want ons diens hom dan so getrou. Ons bid gereeld, ons kom getrou kerk toe, en daarom is God eintlik verplig om te doen wat ons van hom vra en te vereis vir dit wat ons ingesit het. En dan is dit nie gebeur as God nie reageer en doen wat ons van hom verwag en van hom vereis nie, dan is ons baie keer teleurgestel in hierdie wanvoorgestelde God, wat dan nou nie doen wat ons vra nie. En dan sê ons baie keer, maar ons het in die naam van Jesus dit geëis. Ons gesê, in die naam van Jesus moet dit gebeur. En dan gebeur dit nie. Want eintlik het ons van God nog 'n afgodjie gemaak.
wat moet doen wat ons sê. En dan besluit ons, okay, hierdie God is eintlik magteloos, dit is nutteloos om hom te aanbid, en verval mense baie keer in ongeloof, want die God wat hulle aanbid is nie, ek weet nie wat ons sê nie, maar dis nie die God van die Bybel nie. En miskien moet ek jou vanoggend vra en sê, ek weet nie wat jou ervaring nie, maar kan ek jou vra, die Jesus wat jy aanbid, is dit die ware Jesus wat jy aanbid, of is dit jou eie mensgemaakte weergawe van die Jesus eintlik in jou oë behoort te wees? Eintlik 'n soort van valse verwagting oor wie Jesus is en wat hy op aarde kom doen het. En dan is ons eintlik maar net soos die Jode van die tyd toe Jesus met donkie in Jerusalem ingekom het, dat ons hierdie verwagting het van wat Jesus behoort te doen, en as hy dit nie doen nie, dan is ons, okay, is dit nog nie moeite werd om hom te dien. Geen wonder dat hierdie Grieke, wat uit 'n kultuur van wysgeere, van Aristoteles en Plato en die mense kom, nader kennis met Jesus wil maak nie. Want ek dink in hulle harte was hierdie vraag en die behoefte, kan hierdie Jesus doen wat hulle wysgeere nie kon doen nie? Kan hierdie Jesus hulle siele volmaak, hierdie leemte volmaak, nadat hulle kontak met hierdie bonatuurlike Jesus gemaak het? Want die mense diepste behoefte aan die bonatuurlike, aan iets meer as net hierdie aardse ervaring, is eintlik dit was niks anders as 'n onbewuste roepstem na God. God in my lewe te hê. So, ek wil julle derde plek daar wys, dis net die ware Jesus wat hierdie leemte kan vul. Nie die Jesus wat ons as mense vir onsself geskep het nie. Nie die Jesus wat aan ons eise en verwagtinge moet voldoen nie. Nie hierdie Jesus wat in ons diens staan om ons wense, ons gebede, ons versoeke uit te voer, asof hy 'n afgoedjie is nie. Nie 'n Jesus wat ons wil moet laat geskied nie. Nou, ek weet nie wat die disciples als vir Jesus sê toe hulle na hom gekom het en gesê, Jesus, hier is hierdie Grieke wat vir u wil ontmoet. Maar Jesus het hulle diepste hartsverlange, hulle diepste gedagte geken, geweet dat hierdie mense is op soek na die ware Jesus. En nou, wanneer hy met hulle te doen het en met die skare rondom hom, dan stel hy homself bekend as die een wat totaal anders is as wat hulle verwag en gehoop het. Hy sê in vers 23 sê Jesus, die tyd het aangebreek dat ek verheerlik sal word, die tyd het aangebreek dat ek almal kan sien waarvoor ek hier is, wie ek is en waarvoor ek hier is. Dan sê hy vers 27, ek het nie gekom om die wil van mense te doen nie. Ek het gekom om die wil van my Vader te doen, al is dit hoe moeilik. Al is die pad wat ek moet loop, so vrees aan Jan dat ek eintlik wil omdraai, maar Jesus duik nie terug en wanneer hy dan in die tyd van Getsemane later is, Matteus 26:39, dan sê hy, my Vader, as dit moontlik is, laat hierdie lydensbeker by my verbygaan, moet nogtans nie doen soos ek wil nie, maar soos u wil. Jesus sê, ek het nie gekom om die wil van mense te doen, ek het gekom om die wil van my Vader te doen. Ek het gekom om my lewe te gee, om te sterf, sodat ek en jy die nuwe lewe kan hê. Hy kom om te sterf ter wille van ons. En dan verduidelik Jesus dit aan die hand van 'n baie kort gelykenis van die koringkorrel, vers 24 tot 26. Hy sê, sy lewe het net sin en betekenis. Wanneer hy sy koringkorrel in die grond val en sterf, sodat daar nuwe lewe kan uitspruit en dit tot voordeel van baie kan wees. Dit is hoekom hy gekom het. En dan pas Jesus dit toe op ons verhouding met hom, as hy sê, en dit sluit aan by die preek wat ek voorheen gepreek het, jy moet dit verloor om dit te bou. Hy sê dat hierdie leemte net gevul kan word, as ons bereid is om alles prys te gee of Jesus
onvoorwaardelik te volg. Om letterlik sy voetspore te volg, soos wat 1 Petrus 2:21 dit sê. Hy sê, juist hiervoor is julle geroep, om hierdie leiding te dra, omdat Christus self vir julle gelei het, en so vir julle voorbeeld gestel het, sodat julle in sy voetspore kan volg. Hy sê, jy waarlik iets wil beleef van God se teenwoordigheid, as jy wil weet wie Jesus is en waar jy jou pad is, dan moet jy vir Jesus volg om die wil van God, die Vader, te doen. En dit beteken dat daar ook lyding, swaarkry oor die pad gaan kom. Maar dan moet jy op die oude sê, om die ware Jesus te volg beteken dat ons sy wil in ons lewens laat geskied. Nie my wil nie, God se wil in ons lewens laat geskied. Al beteken dit dat dit moeilik en swaar gaan wees. Dis soos Paulus te sê in Galasiërs 2:20, my hele bestaan dra my seun van God. Nou is dit nie meer ek wat lewe nie, maar Christus wat in my lewe. En soos Greet Voorheen gesê het met die vorige preek, ons kan hom net volg deur ons ou lewenswyse, wat net om onsself ons eie behoeftes gedraai het, af te sterf. Om gedurende te vra, Here, wat wil U hê moet ek doen? Here, hoe wil U hê moet ek optree? Here, wat is U wil? Soos Paulus dit in Romeine 12:2 sê, om te kan onderskei wat die wil van God is, wat vir hom goed en aanneemlik en volmaak is. Nie laat my wil geskied nie, maar God laat U wil geskied. Dis om Jesus se soewereiniteit, sy soewereine koningskap oor jou lewe te erken, dat hy beheer is en dat hy regeer soos wat hy dit goed doen. Dis wat soewereiniteit beteken. Dat jy eintlik sê, ek laat God toe om God te wees. Nie soos wat ek verwag en hom wil vorm en maak soos 'n afgodsbeeldjie nie, maar om toe te laat om God oor my lewe te wees soos hy wil. En dan sê Jesus in vers 26, en dan sal die Vader jou eer. Hy sê, ja, dis 'n pad wat jy dalk kan loop met baie seer kry en moeilikheid en dalk met baie bespotting en verwerping en alles wat daarmee gepaard gaan, want jy volg immers in die voetspore van Jesus. Maar soos wat die Vader vir Jesus verheerlik het en hom al die eer gegee, sê Jesus, gaan dit met jou ook gebeur, wanneer jy bereid is om Jesus te volg in plaas daarvan om te verwag dat Jesus vir jou moet volg. So ek wil nou vanoggend vir jou vra, die Jesus wat jy aanbid, is dit die ware Jesus, wie se voetspore jy volg, of is dit jou skepping van Jesus, soort van jou afkomsbeeldjie van wie Jesus behoort te wees, volgens jou siening en jou wil. As jy regtig waar met Jesus wil connect, as jy regtig waar hom wil ontmoet vir wie en wat hy is, dan moet jy agter hom aanloop. Sê, Here, hier is ek. Wat wil U hê moet ek doen? Want ek is bereid om U te volg tot in die dood. En dan sal jy iets begin belewe. Maar wat dit beteken om God ook in jou lewe te hê, dat daardie leemte besig is om volgemaak te word. Amen. Ons bid saam. Here, U is ons God. U is die ene wat vir ons tot die dood te lief het. U is die ene wat ons nie alleen gelos het in ons ellende nie, maar wat aarde toe gekom het sodat ons iets kon lewe van die almagtige God in menslike gestalte. Ons ergens op 'n manier met U kon connect, maar dank Here dat U die een is wat bly uitreik na ons. Dank dat U die een is wat ons kon volmaak met die Heilige Gees. Dank U dat U die een is wat kom intrek nemend in ons lewens, in ons harte. Dit is my gebed dat ons iets daarvan
elke dag sal belewe, wanneer ons vra, Here, wat is U wil vir ons lewe? Wat wil U hê vandag? Hoe wil U hê moet ek wees? Hoe wil U moet ek optree? Wat wil U moet ek sê vandag? Sodat U daardeur geëer kan word. Here, daarom bid ons vir ons gemeente dat ons regte skynende lig in 'n donker wêreld sal wees. Dat mense ons sal herken as U disippels, mense wat na U wil soek en vra, dat ons so daardeur aangetrek sal word dat hulle ook soos hierdie Grieke na ons sal kom en sê, ons wil by Jesus sien. Ons wil graag julle Jesus ontmoet. Here, mag daar 'n magtige, kragtige getuienis van uit al die kerke, al die gelowiges in ons land uitgaan, juis in hierdie donker tye wat in ons land gaan. Here, mag dit ook ons politieke leiers raak om tot bekering te kom. Want ons bid dit in die naam van Jesus die Here, aan wie alle mag in hemel en aarde behoort. Amen. Gemeente, ontvang die seën van die Here en gaan huis toe ook in geloof en met die wete dat hy met jou sal saamloop. Want die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.